Bietjie minder tevrede wees, maar gelukkig bereid wees om gelukkig te wees. Ja, materialistiese goed maak my nooit gelukkig nie. Ek pla dit jou dat ek so klein bietjie ouer is. Klein bietjie. Nee, enigste ding wat my sal pla is as jy rook, maar ek is nie so mal oor mense wat rook nie, veral nie in my huis nie. Okay. Ja, Dis so nou en dan my guilty pleasure, so ek gaan net eerlik wees met jou, maar Ek is iemand wat hou van as daar 'n meningsverskil is of iets om iets dadelik uit te sort. Eers tot 10 te tel en af te koel en dan iets dadelik uit te sort. Hoe hou jy daarvan? Oor die algemeen ek hou nie baie van konflik nie. So ek probeer vermy dit. Maar ek stem saam met jou. Ek is nie iemand wat hou daarvan om dae en weke lank te gaan om met iemand kwaad te wees nie. Ek weet baie mense sê nee, jy moet eers trou en dan saam intrek. Wat is jou opinie daaroor? Ek is oopkop met dit. Ek verstaan daar gaan altyd opinies wees Ag, oor maar dit is nie hulle wat deel is van die verhouding nie. Ja. Ja, en jy klink ook redelik O nee, ja, ek het mos vir jou gesê met ons blitsafspraak en nee, my tassie is daar regs. Dis goed om te weet. Wat is vir jou geluk? Sjoe. Wat is vir jou gelukkig? Ek dink tot 'n mate is dit 'n besluit wat jy neem, 'n mindset wat jy aanneem. Ek dink dis 'n groot talent om te kan sien wat jy het en dankbaar wees daarvoor en geluk vind in die klein goedjies. Ek is 'n groot voorstander van dit. Ek is so lief vir die sterre en Die normale maan. goedjies. Ja. Ek hou van dinge saam met my vriende doen, maar meeste van my vriende is nou al getroud. So By ons vriendegroep is dit So. maar dieselfde. Niemand is getroud nie, maar almal is in verhoudings. So nou gaan ons vir 'n boys weekend weg. Nou is almal se girls is van oh, wat nou, wat nou. Wat dink jy van so iets soos boys weekends en girls weekends? Ek dink is nodig. Dis goed, jy het die regte antwoord gegee daar. Want ons like nie maar sulke goeie.